ooit so 'n kerk waar my ma is in Santa Kraal, 'n klein gemeente, charismatische gemeente. En my ma, en hulle maak altyd so Gaia, sê hulle vir my. As hy kerk toe gaan, dan sê sy altyd daar vir die gemeente na die tyd. Bid toch af vir hulle, dan sê hulle, ons weet ons nou. Dan sê sy, ja, maar ek remind hulle ons maar nog niet verstaan jy. Ja, bid net weer, ja. Welcome back to your #1 rugby podcast, and you know Behind the Rugby supported by SuperSport Bet, the one and only SuperSport Bet. And then, hey, hydration sponsor. You know what time it is, okay? Switch is in the building, so if you haven't got time, guys, it's important. Get your switch because you got to meet a lot of things that can come your way, okay, guys? I'm your former Springbok, Juan de Jong in the house, and next to me is the one and only... That's the Pocket Rocket Page, guys. Rudy Page over here, co-host of our #1 rugby podcast. And today we've got another episode that is truly amazing. Someone that we always say, it's a big deal. But today, really, I am so excited, to learn and to leave here with something, a piece of something. Belonging. Piece of something, buddy. What a story, what an inspirational story that I want to get to. But it's January, February, let's get going. Okay, Rakkers, this is episode 124, and today's episode is truly something special. I want you guys to really get comfortable, to sit back, get a water of sweets, get your sweetie, put it in your hand, get some energy because you will be today entertained. Today on the episode is truly a story that I think is going to be very inspirational. We have Dylan Maat on the show. 29-year-old Dylan Maat, currently with the Stormers from the Griquas. He's just won a Currie Cup this year. Hailing from the Wellington area, we will be talking to him how he's made it against all odds to be where he is today. So Dylan Maat on today's episode. After that, we will be going through the fixtures. We got the UR fixtures are back. As my partner always say, let's get the Cressida out. Okay? I will Cressida. So we talk URC fixtures, we talk Springbok fixtures, and that is what episode 124 is about. We always started the show to share, educate, and have fun. And today we get the opportunity, partner, to share an incredible story. So sit lekker 100%, yeah. Have a great time with us. Yeah, a kampioen. Hey, Currie Cup kampioen. And I mean the story. Hey. So guys, if you're on YouTube, make sure you click the CC button, okay? For that English subtitles, okay? And get the story because this is going to be a massive story. Is it showtime? Let's go, partner. January, February, Dylan Maat. Let's go. Rakkers, very special moment for us at episode 124. Our guest, and we're going to welcome now, hails from the Wax, okay? Tended Klein Nederberg, played his rugby for Hillcrest United, went on to represent Boland in this year 2025, won the Currie Cup. So he's still a champion that's with us now, about to catch a flight to Munster with the Stormers team. A lot is happening. Rakkers, let's welcome none other than winger sensation Dylan Maat to the episode. Dylan Maat, there we go. Massive welcome, eh? Ja, nee, lekker om hier te wees, man. Ja, so mens kyk hoe die jaar vir ons gevat het. Wie so gesê ons nou hier sit, né? Ja, nee. Currie Beker kampioen, baie het gebeur in die jare. Maar ek excited om hier te wees en ja, kom ons vat dit so voor. Party, ons gaat lekker ernstig goed praat en ons gaat fun het. Maar wat so feit in is Rakkers, okay? And he's got a big smile on his face. Life is good. And there's a short turnaround because the invite came late. Invite is late. Feit is in. Ons gaan 'n lekker tyd hê saam. Ja, soos ek al gesê het vroeër, hulle sê mos deesdae, jy stap in die klap in, die feit praat eers dan jy. Gevaarlik. Ja, maar nog 'n boetjie in die huis, Wakaberry. Yes. Wellington of soos hulle sal sê Hellington. Dit kan 40 grade wees. Terug by die huis nou 'n bietjie. Ja, kyk, ek soos julle weet, as ek mos nou by die Stormers aangesluit. So ja, ek is nou hier in Tygervallei. So in Tyger. Bly also, maar gaan so nou en dan baie 'n bietjie by huis toe, ja, gaan kuier 'n bietjie die familie en my ouma en my sustertjie, ja. En dalk ons begin sommer daar. Ons begin waar jy nou is. Stormers. About to catch a flight to Munster. Hoe voel dit? Yes, is mixed emotions vir my. Soos ek gesê het, yes, as ek gedink het 'n jaar terug waar ek was en waar ek nou is, massive step up. En ja, excited om 'n bietjie my eerste vluggie. So, ja, aan die ander kant van die wêreld. Excited om daar te wees, excited om te kan wys vir die wêreld wat ek kan bring. You know, first time flying overseas though. Eerste keer ek lag van nou bel hom vanoggend. Ek sê
ek het van Kiet gehou, toe ek gespeel het. Ek love 'n Kiki, okay? En ek mis het till today, I still miss getting that tour bag, vol klere met alles. Hy dacht jy Adidas sakkie van jou kry. Adidas ook nog, hè? En jy maak hom oop. Hy alles uitgepak op die bed. Wat het gebeur? Vertel my. Ja, dit is maar zijn traditie bij ons dan, hè. Ja, zakje gekry, lekker gewoon neergezet, op die kooikie, uitgepakt, videokooltje geslet. Tello Maas, mijn beste vriend, Yes. gekool, zei voor me, meneer. Het is binnen. So, Het is binnen. Ja, kijk, en hij is natuurlijk ook Adidas mannen. Ja. En dat is excited, nou weet je, een klomp, verstaan je? Zo excited en die kiet mannen. ja. Al wat ik wil zeggen is, Beautiful. show. Top. Ja. Eigen geldje. Als je nog voor zelf die goedjes moet kopen, een paar Ja. duizenden randen. Nou krijg je hem voor niet zo, obviously. Die blessings is in. Geniet Ek het sê as 'n kit over is, bring vir my asseblief. Ja, Ja, Dil, maar ons praat nou van, ons gaat nou lekker oor see, ons eerste keer op 'n international flight obviously, but also om Manchester toe te gaan. Belangrike wedstryd om deel te wees van die squad. Hoe is dit in die squad? Hoe is die piece of belonging? Was jy accept gewees early on vir jou tydperk sover? Ja, ik moet zeggen, vanaf ik bij de Stormers was, ik net voor, na die Caribeker, toen ze die finale gewonnen had, die maandag toen moest ik weer afkom, Kaap toe. Toen ik samen met hulle voor 2 weken geoefend, voor alle 2 wedstrijden hier gespeeld het, voor hulle oorsee vertrek het. En die man heeft voor mij verwelkom dadelijk. Ik denk, je kan zien hoe kom die mannen leren, waar hulle leren. Eerst op die lok. En die kameraadschap wat daar is, die broederbond wat hulle naar elkaar het. Ik denk, dat spreekt boekdelen. Nou die manne lê eers op die lokkie. Ons lê eers op die lok, okay? Yes, to rectify ons eerste, ja. 100. En dan voor jou, was het de aanpassing? Voor die Griek was, nou Stormers toe. En wat was die aanpassing? Was het van die veld af? Was het om in die kleedkamer in te stappen voor de eerste keer, daar bij die kraalkie bij die Stormers? Wat was die aanpassing voor de eerste keer? Hij first 2 weeks die bij die Stormers aansluit. Kijk, als jij gewend is met jouw mannen speelt, in opera van daar bij die kwas, dan is het, soos, ja, je groet elke dag jezelfde mensen. En ja, die band is altijd daar, maar je voelt niet zoals, like, oké, dat is familiar territory voor mij. Verstaan? Maar die Gemakzone. yes, 100%. En toen ik nou natuurlijk daar instap, bij die Stormers, dat ik nog weet, right now change the game. Kijk, is gehoord naar me, man. Ja. Jy kry jou Ivan Roos, jy kry Warwick geland, verstaan? Manne wat al vir die Springbokke gespeel het. So, was excited om haar te kom, om in te stap daar so. En the way die manne my aanvaar het, man, het was lekker geweest. Ek kon my ding doen, ek het nooit uitgevoel nie. En ek dink hulle patroon wat hulle speel ook, pas my baie goed. So dit is vir my 'n massive honor om deel te kan wees daar so en 'n massive honor om môre aand op hy vlug te klim saam met die manne. Hier in naweek vir mense aan te gaan vat en ja, 100% lekker exciting times vir my. Top of the table. Top of the table. Maar het was een beetje in die kar gezet voor ons ingestapt. Net om te zeggen, oké, gaat ek. Let's do this. Let's do this. Kyk, soos ek jou vroeër gesê het, hulle noem my Stemmer Junior Okay. vir 'n rede. Verstaan? So ek is hier gemaklik en is lekker om hier te wees saam julle. So ja, ons laat die conversation gaan en verder dan kan ons maar lekker memories weer bou hier so. Dit is waaroor die lewe gaan dan, hè? Maar die rumors is ook maar daar's 'n stemmer senior, okay? Ja. Okay, as jy nie praat daaroor. Ja. Baie belangrik. As rumors wat dit is, ja. Maar ja, geniet jou tyd nou. Dinge is lekker sover. Alles is gemaklik ingesettel hierso. Ja, 100%. So ek sê dit is om aan elke dag nou in te stap in 'n environment en ek voel tuis. En dit is die belangrikste. Ek dink as jy tuis voel wanneer jy in 'n nuwe environment instap en jy voel dadelik tuis, dan kan jy jou talent wat jy het, wat God vir jou gegee het, kan jy natuurlik net uitleef daarso en net jou ding doen. En dit is wat vir my nogals uitgestaan het. Vanaf ek daar gekom het die manne vir my aangegryp en laat deel voel as een van hulle. En dit is wat ek is nou. En dis hoekom op die oefenvelde kan ek net my ding doen. En daar word verstaan jy? En dit is net lekker, man. En wie is die meeste excited om samen te spelen? Maar as nou, julle het nou die Stormers het baie groot name soos vroeër genoem het. Maar as daar particular 1 of 2 manne wat jy lip jou lekker af en hy ook gaat met die mix het of ek kan nie want ek sien die kwaliteite wat hy het in my sterkpunte in die mooi kombinasie so tryfeltjie. Ons sit ons lagies mekaar. Wie is jy baie excited om hier saam mee te speel? Wat jy dink gaan jou game elevate? Om eerlik te wees, hulle sê ek lyk soos hy. So ja, Booga, 100%. Ja, kyk, as ek vir Booga sien wat Booga bring, wat hy doen en ek sien myself, dan weet ek soos hy kan magic van enigiets afbring. Ja, So al wat ek vir myself sê is,
hardloop net daar waar hy is. Verstaan? En in die oefening kan ek ook sien. Die manier hoe hy 'n gat sien waar niks is nie, maak hy iets. En dis exciting vir my. Soos ek nou vandag eintlik opportunity het getrap en ek het net geweet, Ek moet nog sê gaan ek vir hom, yes boega, krabbertjie. Op die laaste oomblik onder druk sit hy om deur, kry die bal, drukkie driekie. So ja nee, rustig, excited in my man. Die mense het goed 2 boegies, hè? Op die veld, hè? 2 van hulle. Dit was great om te sien, maar ons moet praat 'n bietjie oor die afgelope paar maande vir jou was fantasties geweest wat jy ge-achieve het. Maar 'n massive congratulations. Obviously, dis in die loan squad by die Stormers, wat ook backline player of the year vir die Griek was en ek meen om die Currie Cup ook te wen in hy kondisies wat jy kon vertel 'n bietjie van die afgelope paar maande by jou tyd in Kimberley. Ja, net 'n korreksie, ek was laas jaar 2024 se backline player van die jaar en speler van die jaar so ook. Ek nou nogal 'n lekker Suzuki gekry, verstaan jy? Ek sien hom 2 stop hier rakkers, hy Suzuki het mooi gepak, het hom gecheck. Ja, maar wat ek sê, die journey vir my vir die jaar was life changing, om het so te sê. As ek moet dink verlede jaar eintlik waar ek begin het by die Griek was daar manne wat goed gespeel het en ek het die opportunity gekry om te kan speel nie. So ek het maar min gespeel verlede jaar, maar ek het altyd vir myself gesê dat sterk in die kop. Elke dag moet jy net iets leer, maar elke dag net 'n boksie tik. En ek dink ek het my debut in die Currie-beker verlede jaar eers in die 4de wedstryd gemaak teen die Leeu's. Teen die Pumas, sorry, op Nelspruit. 'n Goeie pak slaag gekry daarso. Maar al wat ek kon sê, ek het nou ons het so hoots elke keer na 'n game. Yes. Forward of the match, Yes. back of the match. Yes, by die kwas. So dan kry jy nou so 'n bekertjie, ja. Man, jy sien hy bierbeker het 2 biere vat. 1.5. Gaan jy enetjie vat in hom? Nee, geëngryf. Hy is geëngryf Beautiful. player of the match met die datum en die Griekwa Betja op. So my eerste 3 wedstryde in die Currie-beker was teen die Pumas, die eerste ene. Ek backline player of the match gekry. My tweede wedstryd het gespeel teen die Leeu's. Backline player of the match gekry. My derde wedstryd het gespeel teen die Sharks. Kan nie visie. Backline. Backline Jo, player het of the match gekry. Ja, so dis wat ek gesê het. Ek dink jou mindset is baie belangrik. Ek dink is veral wanneer jy down in the gutters is, wanneer jy moet besef dat save yourself one opportunity can change your life and keep on working hard. En ek weet gelukkig vir my is waarvanaf ek kom natuurlik, hoe ek groot geraak het my al actually prepare vir die worst altyd. So which means wanneer ek in 'n situasie myself bevind wat moeilik is dit eintlik maklik vir my om te adapt en om hy negativiteit om te skakel in iets positief. Ek resonate met dit pad, ek hoop dat is die regte Engelse woord, ja. Voordat ek aangaan. Praat Afrikaans. Afrikaans. Maar ek dink is wat Dylan sê is so waar. Omdat en ek hou nie van hamer op difficult circumstances growing up nie. Van ons is daar om te change. That is where we are in our life. Ons breek die mold van difficult. Ons is daar om to succeed. Ons gaan nou, waar is in ons lewe? Ons gaan boundaries breek en ons breek die ceiling bo op en ons gaan dwars deur die ceiling. Maar ek dink dit is altyd die ding, whenever het bietjie taaf gaan, dan kan jy ek was al daar. Ek het opgestaan. Kan relate, ja. Ek kan relate, ek kom deur dit. So ek kan weer dit doen. So wanneer 'n coach jou nie gekies het nie, alright, die feeling Sit dit agter jou. Move. is fine. Ons gaan hom goed pak aan die kas by die huis, môre gaan hulle kry as hulle by die oefening kom. 100%. So ek kan definitief relate met jou. Even nou in my current lewe dil. Dat is so 'n paar weke, het gaat moeilik en jy bietjie financial anxiety en goed, as ek okay, alright, Paige, ons was al daar. We came through it, ons het dit overcome, ons kan dit weer overcome. So ek like daai. Ja, 100% ja. En hy Kimberley era vir jou, especially nou die afgelope tyd met coach Pieter Berg. Hoe was dit gewees? Ek bedoel Pieter is ook 'n Wellingtoner. Hy was ook hier genote. Ja, hy was my master toe ek 'n showtjie. Kom net in en Pieter het nie gespeel. Ja, fly af. Zeg Was hy Adriaan die boekie. Nee, maar fantasties wat hulle al geskep het die afgelope paar maande, especially in die Currie-beker, hoe goed julle gedoen het. Ja, kyk, coach Pieter homself is 'n baie down to the point, straight. Verstaan, jy moet vir hom verstaan en dan hy gaan vir jou vryheid gee, maar hy verwag ook dat as hy 'n gameplan uitgesit het, gaan doen hom, volg hom. En in die gameplan is daar mos nou tyd vir jou magic, om jou magic te bring. Jou bietjie ekstra wat jy het om in hy pot te gooi. Om die magic mos nou natuurlik na vore te bring dat dinge kan gebeur. Soos Magic Wear.
Ja, ja. Kijk, die man. Ja. Maar ja, dat is ik kan, één ding wat ik van hem kan zeggen is, eindelijk voor die Caribeker, hierdie jaar, het ons verloren in die SA Cup finaal tegen die Pumas in Jelspruit. En die paar weken na, toen was nou ons eerste Caribeker wedstrijd gespeeld, toen speelden we weer in Jelspruit tegen die Pumas. En ons krijgen weer lekker pak weer. En Wat deel pak uit. wat hij eindelijk voor ons na die wedstrijd zei, kijk, Coach Piet kan opgevlam raak, man. Oor een verloor. Is dit Ja. Jy wil eintlik in die kleedkamer gaan nie. warm onder de kraag? Julle wil nie worry. Het iets Ek gaan nou nie sê wat jy sê nie, maar anyway, ons los dit maar huis. Dis hoekom met 'n kleedkamer is, verstaan jy? Maar sy woorde na die kleedkamer was manne, ons is nie fair af nie. Ja, ons het verloor nog weer die eerste Caribeker game, maar ons is nie fair af nie. En ek dink daai woorde het ons gestiek. Nou ons het so 'n klein bekertjie gehad van die eerste game van die Julle hou van Caribeker. bekertjies So daar. ietsie, so sy bekertjie. Yes, 100. Ja, as hy Johan, as hy ja. En hy het vir ons gesê van die eerste game af in die kleedkamer, imagine hoe lig ons die trofee aan die einde van die seisoen. So ons het voor 'n game altyd in ons huddle, Yes. al lig ons die bekertjie op. You gotta Dat see it. celebrate ons dit. Voor die game. Voor die game. You gotta see it to believe it. Verstaan jy? That's cool. Ja, en dit was nogal exciting vir my, want ek dink as jy nou so weet, gaan die mense dink, "Jo, wat gaan er nou hier aan?" Verwaand, brekerig. Ja, maar kyk, wat dit vir ons een van die dag achieve. So ons het al imagine, ons het die feeling embrace van wanneer ons die Caribeker gaan oplig. En ons motto vir die season was finding a way. En julle het die Caribeker gevolg natuurlik. Na die eerste game het ons 5 wedstryde in 'n ry gewen. Kyk hoe 'n massive turnaround was dit. Met die woorde wat hy eintlik vir ons gesê het. Ons is nie fair af nie. En dinge het vir ons begin stiek, dinge het begin klik. En eventually het ons 5 wedstryde in 'n ry gewen. Top of the log gelê na die laaste ronde van die Caribeker. Ja, dinge het ons kant toe gegaan natuurlik in die wedstryd. Eerste in die round robin game teen die Lions. Ja. Lekker losingkie gekry daar. En dat het vir ons teruggehou nie. Ons het 'n tuis semifinaal gekry, Cheetahs gebeure en ons het geweet net die stukkie gou sê. Okay, Asseblief, gooi hom gooi. asseblief, Dis- gooi. Ek soek stukkies vandag. Na die Lions se verloor. Yes. Kyk, ons kom nou die Lions in. Baie manne se eerste keer in die nuwe kleedkamers op Stevie's, Ellis Park. Stevie'tjies. Meneer, jy kom aan. Naam op Hier's- die skerm. Naam op die skerm, gesig ja so. Smile is net so breed, feit is net so ingesluit. Nou kom ze ja, joh, wat zijn die? Natuurlijk, verstaan nie so, joh, ze vergeet van die game. A lot of nice things. Aandag. Alleen jou aandacht wordt afgetrek, verstaan jy? En ons het verloor. En ons komt toe terug in die kleedkamer. En komt Piet woorden aan ons, ik zal het nooit vergeten. Dit is iets wat altijd bij me zal steken. En hij zei, mannen, oor 2 weken, kost celebrate ons die victory. Op Ellis Park. En dan jump ik met mijn kleren en al in die pool. zwembad. En wat een wonderlijke memory was dit nie. Om net om dit te kan zien. Verstaan? Maar Dil, ek wil vir die rakkers vir hulle net 'n bietjie konteks gee. Ellis Park se kleedkamers het 'n swembad in die kleedkamer as jy om die draaie gaan. Is baie nice. As klomp nice goedjies by Ellis Park wat jy kan distrek. Liggetjies en Liggetjies. neolights eintlik. Neolights, hulle het 'n touchscreen borde daar in die kleedkamer. So daar is baie goedjies wat jy normaalweg in ander stadions nie kry nie. Die pool is baie distracting. Jo. As jy daar gaan en jy sien die swembadjie iewers skielik in 'n kleedkamer. Moet niet vergeten om te zeggen zachte grasie ook. Voor alles, ons komt met Kimberley. Yes. Zachte grasie ook nog op Doepsag. Ellis Park. Doepsag, meneer. Hy gras lelijk soos 'n feit. As jy hom nou mooi kyk, sometimes is hom so bras, hy lê soos 'n feit van een kant na die ander kant toe. 100%. Kijk, ons is gewoon aardval in Kimberley. Ja. Mannen, jullie het me nog Josie gezien. en Staffa, especially 3 uur. Oef. Nee, maar ons lawaai. tjok. Dat is ons ding. 3 uur. Als speel jij eerste helft rugby, is fijn. Ons kom. Ons is gevaarlijk aan ketchup. Want tweede helft, als die mannen zo lang, dan is ons, dan zie je nou, wat breng je magic? Ja. Verstaan? Dan schuiven we die bal rond. En dit is een van onze sterkpunten. En praat met die final week. Dylan Maart, Fanny Wellington, nou in 'n Caribeker final. Hy hele week se opbou, hoe was dit? Familie, mense, die Kimberley mense. Ja, kijk, ik zou eigenlijk, als ik nou moet verkiezen, zou ik eigenlijk zeggen, mijn maat verleden jaar afgesterven in februari. En zij was eigenlijk mijn rolmodel in het leven. Verstaan, van hoe ik groot geraakt heb. Voor alle die morele en die waarden wat zij van mij geleerd heeft. En dat is iets wat altijd bij mij gestikt heeft. Om terug te komen bij die Caribeker week, ik denk, opbouw is de eerste keer wat ik nou
finaal is so van die oudste competitie in die wêreld natuurlik. En as klomp verwagtinge mos nou wees. En ek dink niemand het ons 'n kans op daai week gegee nie. En Coach Piet kom in die kleedkamer die maandagoggend. En man sê voor iedereen paraat, relax gou. Ek sê sommer nou vir julle. As iemand die woord URC gebruik die week, R500 fyn vir jou. Ons speel dit in 'n URC span nie. Ons speel dit in die Lions. En ek dink daai is ook 'n turning point gewees. Die preparation daai week was so goed. Ek dink nou was die tens en die smiles op sy gesigte. Ons gaan in, doen die job gou op die oefenveld, gaan uit huis toe, sawe. Dis excited om môre terug te kom. En ons was eerlik om hy het in Kimberley manne. Dis mos excited om op byveld te kom nie. Maar net daai het by ons gestiek en die mense hoe hulle ons hanteer het en ons gesê het, ons vir al die fans was like sterkte gaan geen dele beste. En niemand soos ek gesê het, niemand het ons 'n kans gegee om my final te wen nie. Almal het gesê ja, 2 weke terug het hulle so op hulle jaal gekry. Ja. Maar kyk hoe turnaround was dit. Dis hoekom ek sê altyd dat ek bou my fondasie op die Here. Verstaan, want hy het my al klomp dinge in die lewe gewys al en hy het my al deur klomp dinge gevat in die lewe. En kyk waar staan ek vandag? Waar niemand my ook 'n kans gegee het in die lewe nie. En toe daai invletjie blaas, daai sit terug. Ek dink George het die laaste skop mos nou natuurlik geskop. Yes. Jy wil gesien het op hy dingie. Dis hoe confident ek gewees het. Ek het al klaar geselebreit. Voor hy nog geskop het, toe staan Ja? ek al klaar met my hande in die lug al om te sê nee, ek weet dis is toe My so. tyd is Dit is ons. toe so. Is toe so. Hy's geritten in. Dis geritten. Ek dink as jy vir die Here vra, hy hoor jou gebede. Verstaan, miskien nie dadelik nie, maar soos jou lewe aangaan oor die tydperk sal jy ook begin besef maar, joh, ek het eintlik vir die Here, hy het dit gevra, maar hy het Hier kom eintlik het besef, hier kom dit nou. So hy het eintlik geweet, hy is die regte tyd hê. Jo, Die tyd sal kom. breek nou eintlik En ons baie praat op en almal praat nog van die George Whitehead skop wat die belangrikste, maar vir my daai tackle teen Angelo Davids. In die hoek. In die hoek. Okay. Die stapie na dit het ek meer gelaf as die tackle. Nee, die come on, LeBron James in die huis. Gelaf. Hy het so gesig Daai uitdruk gehad, moment. paat. Hoe voel ons toe daar toe? Obviously weet ons die belangrikheid van dit because Angelo Davids, ons het hom genoem HIA, because hy gee die mense HIA maar wat om in hy moment vir hom uitvat 'n paar minute om te gaan. Ja, kyk, ek dink die opbou van daai is eintlik in hy week voor ons nou hy. In die weken bel ek en hulle om mekaar. En ek sê vir hom, joh, bra, Hadis op die verloor. Hollandse kaptein, ja. Yes. Nou, dis mos nou my homeboys, man. Verstaan nie? So, ek kan mos nou nie, ek moet revenge vat. Die Lions maak toe seer vir Ja. die Boland. Yes. 60. En nou, daai is mos my homeboys. So, dis waarvan ek kom. En ek sê vir hom in die weken, my bra, iets gaat gebeur die week. Iets gaat gebeur die week. Maar hy het Angelo uiteindelik toevallig gecelebrate. Ek weet nie of julle gesien het in die Boland, hy het daai celebration gedoen. LeBron James. Yes. En ek sê wat hulle hy weet, as ek vir hom round of vir hom boer om hardloop of vir hom date, dan gaan ek vir hom my celebration gee. Wat hy net kan besef, sy speel nog steeds vir Boland gewen, maar hy's 'n Boland kind wat hy gaan doen. Staan. So dit was niks persoonlik teen hom nie. Hy's 'n Maar goeie speler, motivering gehad. maar dit was net motivering vir my. En soos hulle sê, hoe sê ons, bloed optel. Ons mekaar se bloed optel. Ja. Met 2 kilos meat. When 2 kilometer one must die. Maar om terug te kom op daai ene nou. Ek dink ek het verdrink in die middelveld in man. Ons het al nommers oor ons gehad en ek was bevind myself toe way in die 15 meter lyn. En ek gaan toe om 'n read te maak, maar ek mis die read en hulle speel toe behind Behind the rack. Ja, behind the rack, ja. Backdoor. En ek verdrink want ek sit toe op Rowan Venter. Ja. En hulle speel om, maar vir daai oomblik wat ek verdrink, het ek nie 2 keer gehuiwer om myself te sê, as ek myself nou in 'n posisie kan vind om 'n tackle te maak, eerens om miskien die 3 te verhoed nie, gaan ek maar net klip en ek week klipbaar terug, omdraai en go net. Yes. En hulle speel toe en hy kry toe die bal en ek bevind myself in hy situasie Kom van, nou op die is cross. 5 meter van die doellyn af, as Angelo Davids. Man, ons het nog gesien, Die dat, memory soos jy nou net kom, gesê het, Johan, uit sy eie noem hy man. En ek dink vir myself in hy oomblik, is ek of jy, maar die Karibeker kan ek nie net so laat gaan nie. Ja. Verstaan, as jy my bump jy my. En ek gaan so met alles aan hy tackle en toe ek hy impak voel, toe weet ek, nee, is overs meneer. Is overs, Ja, ek is kan nie- overs meneer. Hoe sê jy verdrink? Hè? Hy sit op die short line of verdrink jy? Maar drink jy ja. Ek like hy enetjie. Ja. So, en ek sê net vir myself, nee, soos jy gesê het, 2 kilos meat, one must die. Jo, special. En ek hoor nou nog wat die commentator ook na dit sê, career defining moment in the career of Dylan Mart.
En kijk, ons luister ons maar die game na die tijd. Verstaan jy? En ik denk, ja, die woorden wat hij eindelijk zei, inspireert mij ook eindelijk zo baie. En ik denk, het is net na hij wat ik toch zei, hoor, ik moet gewoon bij die Stormers Die Stormers aansluiten. ja. En ik denk soos, joh, how great is our God? Verstaan je? Ik denk, wie zou nou denken dat ik vandaag morgen vlieg oor see om nou lekker in Ierland, eerste keer in Ierland. Verstaan? En weer eens bewijst het net weer eens hoe die Here werk. Ik denk, ik heb lang terug al altijd gezegd dat ik is destined voor grote dingen, man. En ik heb een ander belief. Verstaan? En ik zeg altijd, ik heb zo'n quote, wat ik altijd zeg is, I'll never let my circumstances determine when going in life. Verstaan je, Johan? Ik denk dat is een grote rol voor mij. Soos, ons is 4 kinders bij de huis, wat mijn ma alleen groot gemaakt heeft. En het was moeilijk. Ik denk om te worry oor morgen, waar gaan morgen een stukje brood vanaf komen. Ik denk het is moeilijk, man. Maar zij had altijd tegen mij gezegd, dingen gaan alright wees, Dylan. Verstaan? En zij is vandaag niet meer hier, nie. Maar ik denk zij is trots aan wat ze is op mij. En die jongman wat ik geworden heb. Ja, ik heb ook mijn zwakheden en alles. Maar net die manier wat ze voor mij geleerd hebben, hoe ze voor ons groot gemaakt hebben. Ja, en ik heb altijd gezegd, ik zal haar nooit teleurstellen. Of ik wil haar nooit teleurstellen. En ik denk, ik heb altijd gebid en gespeeld. Ik zal na school eens beginnen rugby spelen. Man. Ja. So, dat is ook maar nog een great ding van mij. En het is lekker, rechtig, om elke keer net voor jezelf te kunnen zeggen dat geef jezelf een klapje op je schouder, man. Maar dat is die einde niet. So, ik is hij wat altijd voor mezelf vragen, oké, what's next? Nee, sorry, ik wil nog veel vragen. Sorry, als ik Karikbeker gewin, klap je op je schouder. Is dit die einde niet? Ons gaat nou die nieuwe challenge vat. Is dat hoe jy die lewe sien? Is dat hoe jy jou geleentheid sien nou met jou tans op lening hier by die Stormers? Ja, 100% Rudy. Kijk, ik zeg altijd, mensen lezen maar zo bij comments op Facebook en kloom goed. Nou, ik stuur nou voor mij vreselijk aan dit. He. Verstaan je? Oké. Ik is daar ook wat voor mezelf ambitie. Ik heb ambitie voor mezelf. En ik zet voor mezelf doelwit uit. Verstaan je? En ik zal als ik bij je praat met die mannen, dan zal ik altijd zeggen, like, ik heb nou de Karibbeker gewin, 100%. Ik heb de eerste beker gewin. Ik heb de First Division gewin. Met Boland, né? Met Boland. Yes. Ik heb de SA Cup gewin met de Griekwas. Ik heb de Karibbeker gewin om in de Griekwas. Zo wat is niks voor mij. Als URC. En ik heb actually verleden week. Nou, was het zo'n ding bij die Stormers wat we doen. Als we een question wat hulle het. Who are you? Where are you from? En ons trek elke week in die maandag trek ons 2 naampjes. En wanneer zijn 2 naampjes, is hij die mannen wat we natuurlijk gaan paraat. Present, ja. Gaat present die donderdag. En hij had voor André Goeventer getrekt. En hij kon niet, weens hij moet een examen toeschrijven. En coach zei toen, coach Dobson zei van mij, Dylan gaan. Ik zei toen van mij, oké, nee, is recht coach. En ik vertel toen, die donderdag kom ik toe aan. En hij zei toen van mij, die woensdag, ik moet hem foto sturen, wat hij nou kan opzetten. En klopt goed is. En ik zet toen een foto van een taxi-rank in Wellington. Ik ga vat speciaal woensdag neergereden. En ik zet toen een foto van die taxi-rank daarop. Want dit is waar dingen voor mij beginnen. Ik heb op die taxi gewerkt voor 7 jaar. Samen met Johan zijn onkel. Ja, Junaid, ja. Dat is hoe ik voor de eerste keer eindelijk met Johan... Nee, eigenlijk gemiet het, maar dit is waar ik met Johan een interactie met Johan gekregen heb. En dit is 2015. Wat ik beginnen nou wil voltijd rugby spelen, club rugby nou natuurlijk. Kom ik toe bij Junaid en ik zei voor Pang, yo Pang, geef een paar boots aan van Johan, jong. Want Pang, kijk, Pang, tel wat Johan op. Pang is oor Johan. Pang heeft altijd gezegd, nee, Johan is great. En zij kan niet iets verkeerd zeggen van Johan voor Pang. Want nee, ga niet zo, ga niet veel zeggen. Jij weet je waar vanaf kom hij lijkt die. Verstaan je? En kijk, wat zo'n voorbeeld is, Johan ook voor ons, jongere generatie, uit die Wellington, het verstaan. En ik reed op haar Adidas boots hebben. Lovely. Wat? Nou zie je nog uit dat je wat toch draait, zoler. Verstaan je? En ja, ik werkte over 7 jaar op die taxi. Want kijk, mijn ma kon op een stadium gewerkt meer niet. En mijn ma had maar zo oortjobjes en zo gedaan. So, het was maar moeilijk bij de huis, man. Omstandigheden en zo. En dat heb ik nog altijd school klaargemaakt. Ik heb op die taxi gewerkt, in school gegaan. Ik moest eigenlijk op die taxi werken, ja. Want ik heb bij Klein Nederburg secundair geweest. Dus ik moest eigenlijk op die taxi werken. Want dat is die manier hoe ik dan mijn taxifare kan betalen. Want anders dan kan ik het in school toe maken.
Verstaan jy? Jo. En ek werk tot daai tyd saam met Brighton en saam met Garnet. Hy is my taxi driver geweest. So hulle twee is die twee wat Kain gery het. En ek werk toen, hulle sê vir my, nee, is fijn. Al wat sy moet doen is, sy sê gaat op die deur. En sy collect net in van die maand die mense se gelde. Ja. So jy skryf jou boek op die boekje. So ek het zo'n boekje gehad. Yes, Een noteboekje. Okay. Ek skryf jou naampje gewoon liggies daarop. Ry R350. En dan skryf ek nog uit. En ek remind vir hulle, hè. Ja. Kyk Jy- nie, jy hallo, nog as hy dit betaling. van die maand nie. Jy nog nie betaling. Sampa hy dit van die maand, sê maar veel malen moet mooi kyk. Ja. Verstaan jy? Maar is een tough jobbie. Want ik heb ook op vakantietijd had ik hetzelfde gedaan. Het is eindelijk moeilijk om kop te houden. Als die mensen inkomen, moet ze ook voor die drivers op dezelfde tijd waar is die volgende stop en die volgende stop. En dan moet ze ook wie betalen met die in uit moest nou. Ja, 100%. Ja, maar kijk, maar oopkop. Hulle sê altyd als ons bij Hoskallets kom. Jy kan nie van beneek met Ja, geld. ja, nie. ja. Nooit. Jou kop, jou Nooit. kop. Ja, so ek het 7 jaar op die taxi gewerk en toe het ek in 2014 ek het 2012 klaargemaak met school. 2014 as ek toe by die huis nog, maar ek werk nog so op die taxi. Verstaan? En ek maak toe 2014 klaar met die taxi. En ek kom toe by die huis. Nou, ek het 'n vriend gehad. Hy is vandag oorlede. Dino. Nou, ek en hy sit toe elke oggend, ons nou vir kwaad geld rondloop noem hulle dit. Ja. En ek het elke oggend nog gaan staan. Hy is maar nog stout. So Weltevrede is sekondêr is in die onderkant van ons Yes. in Mossiestraat. En ek en hy gaan staan elke oggend nou. Nou kyk ons maar nou vir mooitjies. Soos hulle het. Ja. Verstaan jy? Girlies. Hello, Ruckus. Exciting news. We've reached 35,000 subscribers. We're giving away this to a new owner. Yeah, then the winner is at Angus Mart 4301. It's coming your way. Okay, Ruckus. Now, back to the episode. Let's go. Ja, in die eendag gaan ons maar, ons kom toe met niks terug. He. En ons gaat toe daar by Dino, ons gaat drink maar toe 'n koppie koffiekie. En ons beplan nou wat gaat ons nou vir die dag doen. En daar so 'n ander ou, Donnie, noem ons vir hom. Hy werk by Pere Vallei Bottelering, daai tyd. En hy kom toe en hy sê vir Dino, 9:00 die oggend kom hy terug die week het gery want hulle soek toe 'n vullis ou om die vullis uit te sorteer by Pere Vallei Bottelering. En Donnie kom toe en hy sê vir Dino, ek het veel werk gekry op paad van my gesê, sy soek 'n werkie, so ek het nog veel werk gekry. En ek dink hulle vra toe uit wat is die salaris? Hy sê so dink so 1,500 of 1,800 rand man 'n maand. 'n week vir hulle. Hy sê nie 'n maand, hy sê 'n maand. Nee, man kan nie baie geld doen. En ek vra toe vir Donnie, "Jut, nee man, kan ek nie gaan werkie?" Ja? Want ek doen dan niks by die huisie. En nou as jy niks doen by die huisie en 1,800 rand, jy het niks. As 1,800 rand. Die vat. Verstaan jy? En ek gaan toe saam met Donnie. Donnie sê vir my toe kom en ek klim toe by Donnie. En ek kar en ons gaan toe by Pere Vallei Bottelering. Daar ontmoet ek vir Hannes Swanepoel. Hy is toe die ou wat in charge is daar so. En ek het toevallig hy dag, ek was op Global Supporter mas destyds. Verstaan jy man? So ek het so 'n Global T-shirt aan. Hy Gilbert. Destijds. Destyds. Destijds, But okay. we move on. We move on. Ja. Hij is mooi daar langs. Kijk hem maar langs. Prachtig, prachtig. Maar gaan aan mijn story. Ja. Gaan aan mijn story. So, gaan ons toe aan so en ek ontmoet vir Hannes Swanepoel. Ons sit daar in sy kantoor in en hy vra vir my toe, yes, wie is jy? En ek vertel toe vir hom en klomp is. Maar toe ek instap nou natuurlik, kyk jy maar die jersey. Hy sê net vir my, en sy gaat baie goed oor die weg. Ook een blauwbel. Ook 'n groot blauwbel Ons supporter. kijkt naar elkaar, Toen wordt man. die 1828. Ja. Ons kijkt naar elkaar, die bellen. How beautiful. Ja, honderd. Zo gaan ons nou tot daarachter. En ik vraag toe vir hom, okay, maar wat is hy by Jalsie werk nou? Yes. En hy gaan toe uit en het reën uit, het is in Junie maand. Einde in Junie, ja. En het reën uit, het honde en katte aan die Wellington in. En hy loop toe en ons staan so onder 'n afdak. En daar is so 2 sulke cages, maar is groot cages. En haal hy nou vir jou enige rommel in. Man, en ek kyk die rommel so. Sommer nat toiletpapier en alles dit, man. Yes, ja. En ek kyk die rommel so en ek vra vir hom, nou wat moet ek nou met dit maak? Hy sê vir my nee, man, hy goed is uitsorteer. So so 'n sekere tipe boks, amper soos 'n recycling. Yes. So sekere tipe boks moet jy in dit gooi en daai moet daan toe gaan en so. En ek sê toe vir myself vir 1,800. O, toe gaat dit deur jou kop ook. Ja. Dit doen. 'n maand. 'n maand. Ek sê toe vir myself, Dylan, jong, jy is nou hier by verkeerde ding. Sy soek die 1,8, maar dat is ook te veel. Dat is ook te veel, ja. Maar ik denk, dit was die einde van July se kante, ja. En nou denk ik voor mezelf ook nou nog, als ik nou begin een week, hij eendag gaat ons eerst einde July komen.
Verstaan je? En is moeilijk. En ik zit toe voor mezelf en ik denk voor mezelf, Dylan, zij weet hoe gaan naar bij die huis. Zij kan niet nog een gegeven peert in die bek kijken. Yes. Verstaan je? En ik besef toen, nee, maar ik ga nog die job me vat, man. En ik ga toe bij dag en ik werk in die reden. Als je afdagavond ik werk. En ik begin vullen uit te sorteren in kloongoed. En ik begin 4 sommen zo in die fabrieken. En als ik nou extra's doe, als ik nog niks zit om te doen. En ik heb zo 2 weken daar gewerkt. En al had hij al toe stok, nou, hij was een dry goods. Die droog voorraadstore, Yes. waar Nessie bestuurder eigenlijk was. So, ik was eigenlijk deel van Perel van Labeltelering. Ik heb voor een company gewerkt. Wat is het? Fynbos of something. Maar alles wat die recycling doen. En ik ga toe in en Donnie is bezig. Donnie en zijn mannen hulle is toe bezig om voorraad te tel. Dus nog verschillende cliënten. Ik denk hulle is net in 3 verschillende cliënten bij Perel van Yes, op die tijd gehad. Ja. En hulle het al stok. En soos ik nog 4, zei Donnie van mij, maar ik ga nog laat werk. Want ooit zei hij moest 5 uur. Yes. Hij gaat nog laat werk, zo ik kan naar huis toe gaan. Maar nu denk ik van mezelf, maar daar is niet buiten, man. En nu ben ik van, jullie weten waar Perel van Bottelering is? Oor die pad van Pakmar, die sapfabriek. Ja? Hij wordt gebouwd, alsof hij nieuwe petrol dingen Yes, nog gebouwd yes. is. En ik denk van mezelf, oor die treinsporen, nou, is nog modderig en goed. Dus nee, gaat het maar blij, man. Ik zei, doe niet nee, zo uit. Ik ga maar veel wachten. Hij zei, weet je hoe laat? Ik zei, nee, is fijn. En ik vier. Nou, terwijl ik vier, kijk ik wat hulle doen, man. En zo tel ik een link op, man. Oké, kijk, die code wat daar staan, stem ooreen met wat hij hier schreef. Zo al die codes is natuurlijk hetzelfde. Yes. Staan zo, die detail is alles op die box. En hulle gaan toe voor het tierbereik. En ik heb me nog een 4. Terwijl hulle over die tierbereik gaan, vat ik nog die clubboot van die mannen. En ik kijk en ik zie toen mezelf, oké, nee man, het is zo. En ik begin te schrijven en ik begin te tel voorraad. Weet niks wat aangaan, hè? Maar ik begin te tel voorraad. En verder dan kom ik zo bij het einde van een rak. Munten wit staan, Hannes Swanepoelie achter mij. Ja. Check jou uit. Hij checkt mij uit. En hij vraagt van mij, waarom ben jij bezig? En ik kijk die man om en ik is dus like, ik tel voorraad. Ik werk. Hij man zei, weet je wat je doet? Ik zei, nee, niet eindelijk, hè. Maar ik denk, ik heb het idee wat ik doe. En hij vat die clubboot. En hij vraagt van mij tot waar vanaf ik begin en tot waar ik nog gegaan. En ik verduidelijk het voor hem. En hij doet nog like spot checks met wat Yes. ik nog gedaan heb. En hij kijkt voor mij. En ik kijk voor mij en ik denk... En hij gezicht veranderen op zijn gezichtsuitdrukking veranderen, ja. En ik denk, jee Rudy, Je zegt wel niet moeilijkheid. tellen? Een mix. Nee, tellen? Dat is overs. 1-8 kwijt. Niks. Nou denk ik heb dat nog eens gepijn niet, man. But anyway, ik zei het toe, hij zei het voor mij, Dylan, oké, ga aan. Ik kon zien mij morgenochtend dat hij inkom. Right, ga toe huis toe. Ik is benauwd daar bij deze, want ik denk toe, man, jij hebt een stroom aangevangen, was nou natuurlijk, man. En ik kom toe bij die huis, ik zei, mijn ma wil nog middagochtend brood inpakken. Los mama, mensen nodig. Ik zei, mami, is wel right, ik kan nou weer huis toe. Bolgendok. Ja, ik heb die bolgendok, ja. Weitel trein wat ik moet scoren. Ik verdrink. Ik heb... En maar voor ik uitstap was, hij vraagt me, hoe kom je? Ik zei, nee, ga weer terugkomen. Ik denk, ik heb het stroom dan gevangen bij die week. En ik verduidelijk toe voor haar. Zij zei, voor ik uitloop, wie zei voor jou? Jij denkt altijd die negatief. Misschien kan het iets positief geweest. Ik zei van haar, jong, ik weet niet, maar moet dan die behoort inpakken. Komt er die volgende dag, stap naar bij zijn kantoor. Lekker rustig en ik zat daar, jong. Handige fomos nog. Lekker professioneel, man. Oké, oké. Kijk, voor die uitschelsessie nou natuurlijk kom moest nog. Ik is recht. Right. Ik zit toe en die man zei van mij, vader is school gegaan. Ik zit toen van nee, bij Hilkers Primair, Klein Hedeburg toe gegaan. Vraag je matriek gemaakt? Ik zei ja, matriek geslaagd. Hij vraagt wat zijn vakken die gaan. Ik zei toen nee, natskei, bio, geografie, wiskunde. Hij zei van mij, hè? Nou wat zoek je hier? Ik zei van nee, is nou belangrijk. Ik zei één dag zal ik mijn story vertellen. Ja. Hoe kom ik nou hier zit. En hij zei van mij, zal je belangstellen om je binnen die store te komen? Nou kijk, Rudy, zoals ik gezegd heb, er is niet buiten. Ja. Is verlis zoet. Mijn eerste antwoord is, ja, Hannes, ja. Ja, is recht. Ja, is recht. Kies mijn coach, ik is recht. Kies me, ik is recht. En hij zei toen voor mij, nee, maar ze begint zomaar dan, maak gewoon die week klaar. Ik denk, hij was op het donderdag. Hij zei, maak gewoon die week gewoon net klaar bij verlis. Dan ga ik maar nog kijken voor iemand anders. Begin ze maandag binnen die storen. En ik stel je zomaar aan als assistent-stoorman. Ze gaat niet Yes. nog algemene werken, ze gaat assistent-stoorman beginnen. Control. En ik zei toen voor hem, oké, nee, is recht.
Maar hy sê vir my, maar jy moet eers gou deur ons noem dit nou loan, hè, maar soos 'n kontrakfase gou gaan, net vir daai ek dink is toe in Julia. Hy sê toe mense moet gewoon net die kontrakfase gaan, dan gaan ek jou van die eerste week in Augustus, dan gaan ek vir jou nou permanent op 'n kontrak sit vir 6 maande. Nou te kyk hoe gaan dit. En manne, kry toe hy 1-8 moes nou vir hy ander job moes toe nog. Van hy 1-8 af 6K. Dus jy toe vinnig geklim. Ja, kyk en ek is nou excited en ek moet nog nooit so baie geld in my rekening gehad mos nou natuurlik. Ek moet nou eintlik vir my rekening gaan oopmaak ook mos nou. Capitec, die ek nog toe Standard Bank dis. Standard Bank toe. Maar toe is excited en my ma sê vir sien so week hier. Sy het nog gegaan vir negatiewe nuus. Maar kyk ek kom met die positiewe nuus nou terug. Maar ek lê heel daag honger uit dag groen nie. Is dit? Ja, ek het mos die kos saamgevat. Ja, so. En Dylan, dit is van by jou vriend sit en hy wou nie die job gehad het nie. Toe gaan jy. Toe ek die So opportunity. is dit 2 weke waar jy by die vullis werk en die manne vat 'n break terwyl jy vee en jy vat die klipbord. En nou wat se 3 weke daarna gee Hannes vir jou 'n upgrade van 1.8 na 6,000 toe. 6,100. Yes, sien. So jy wil sê sy is gewoond aan give me a loan, give me opportunity. Gee my altyd. ietsie. Gee my iets. Ik heb eigenlijk nou die dag toevallig ook gezegd dat ik is misschien per toeval hier niet, man. Verstaan je? God weet verkeerd om recht om. So, misschien heb ik het gevoel dat ik moest misschien al vroeger een opportunity gekregen ergens, maar ik heb het niet. Die Heer heeft mij mijn reden Kimberley toegevat. En ik denk als ik Kimberley vat, bij mensen is Stava. Kijk, daar leer je, daar kan je moest nog natuurlijk die science van die man af. Ja. Kijk, als hij het man, jullie weten hoe gaan het daar. So, ik denk, alles, ik zeg altijd, mijn leven is een testimony, man. Dat staan we al waarvan ik gekomen en waar ik nou is. En waar ik nog op pad is. Want zoals ik zeg, ik weet het, dus ik het einde van mij niet. Dat is die final hurdle. Verstaan je? Maar zoals ik nog gezegd ook van die werk. En ik is toen assistent stoerman. Een jaar daarna word ik gepromoot naar stoerman toe. En ik raak toen supervising stoerman. Mijn jaar net na dit. En ik heb voor 9 jaar gewerkt bij Perenvallei Bottelering. Ik heb voor 9 jaar, ja. En, 7 jaar Gatsi, 7 9 jaar jaar. in 9 jaar, ja. Bij Perenvallei Bottelering gewerkt. In 2023 besluit ik toen maar... Nee man, ik wil rugby een beetje ernstig opnemen. Verstaan je? En dat is toen dat ik zo voor mijn ma zei... Jee mami. En nou, ik is al, man, broodwinner bij die huis. So... Broers, susters, vir almal. Voor allemaal. En is jy jou ma en Als ik, mijn ma en mijn 2 zustertjes en mijn oude broer. Maar hij is een beetje van die pad af, man. Ja. Verstaan je? Zo, ja, maar nog steeds heb ik mijn ma, zo ze voor mij groot gemaakt, had altijd gezegd, ze kijkt niet, nooit te neer. So, ik zal nooit te neer kijken op hem. Voor dingen. Ja, ik raak bij je kwaad, want ik denk, soms wat hij doet, stem ik altijd met samen. Ik wil nog niet uitbreiden over dit. Verstaan? Want dat is ook, ik zal helemaal in een zwak lucht plaatsen. Verstaan je? Mensen doen nooit dit. Yes. Maar ik stem altijd met wat hij doet, die beslissingen wat hij gedaan heeft in zijn leven. En ik mind jou, nee, Johan, Ayman was een flippend goede sokkenspeler. Hij kreeg ook contract bij Ajax Cape Town. Jo. En dat is toen hij met zijn verkeerde dingen begon. Maar nog niet te praten over. En ik bedank toen bij Perenvallei Bottelering. En Anna zei van mij, nee, maar dat kan niet gaan niet. Wat moet ik doen om je te houden? Ik zal veel meer geld geven. Ik zeg, ga niet over je geld, man. Ik zeg, die Heer heeft mij talent gegeven. En ik voel, ik versmoor met talent, die man. En ik zeg, raak je jonger. Verstaan je? En bij mensen het voor mij gezegd, nee meneer, zij is oud. Zij kan niet nou meer dat doen. Ik heb gezegd, jullie kan voor mij zeker oud. Die Heer heeft voor mij gezegd oud. Ja. En ik praat dus aan mijn ma. En kijk, het is moeilijk om hij stap te nemen van waar jij nou al broodwinner is. En je weet niet wat zijn volgende stap is. En ik speel me nog toe bij Boland destijds, 2023. Yes. En ik bedank toen in januari, ik schreef een bedanking. En het vat te lang, maar en anders zei toen wenselijk van mij, nee, oké, is fijn. Ga doen wat je denkt voor jou de beste is. Maar ik is altijd een plekje voor jou natuurlijk. Ja. Oké. Als het nou niet veilig is, ik zeg voor hem, Ga niet veilig. En ik stap nog uit die dag wat ik klaarmaak met wenselijk. Ik moest toen een maand aan werk en ik stap die dag uit. En ik zei van Hannes, voor de jaar om eens ga ik veel blitzbokbroekje brengen. En hij zei van mij, oké, zo man. Maar hij toek een meeste vertrouwen in mij gehad ook man. Verstaan je? Ja, die overzee toen ik moest nog moet gaan.
Maar ik denk hij het ook beseft, maar hij kan niet om mijn pad meer staan. Nie. Ja, het is je droom, je passion. Verstaan je? Want kijk, het is moeilijk geweest om rugby te spelen en te werken daar. Ik kan me Want indink. ik moest mijn landstijden inwerken toen ik bij Boland was. En dan draf ik met safety boots. 10 aan, safety boots al 5. Want ik oefen 5 uur bij Boland. Dan draf ik van die weerkaf van die oefening. weerkaf tot bij Boland Stadium. Jo, hij is één keer. Ja, zo amper 5 kilo's. Dan draf ik tot daar. Dan wil ik nog op Bronco gaan beginnen 5 uur. Ja, nee, wel. Ja. Hij is... Zo. Dan hardloop ik gewoon Bronco of joh. 4 minuten 20, 4 minuten 22. Maar dat is mijn mindset wat mij drijft. Want ik zeg altijd, nee, als er niks harder als ik werk. You can't outwork me. So dan beleid ik me slap. Zo ergens leeg ik slap dan. Zo ergens moet ik me nou wijs, maar als zij 4-20 gaat op, ik moet 4-18 dan hardlopen. Ja. Dat is niet mijn mindset. Ik is bij competitive, want ik weet wat ik wil in het leven. En ik weet waar ik op pad is. Verstaan? En niet om heel tijd over omstandigheden te praten, maar dat is wat mij voerend vat in het leven. Dat is altijd iets wat ik al terugdenk. Wanneer ik in de dark spaces, dan zeg ik, dat je tot hier gemaakt. Kijk waar vanaf ik gekomen. Die diepte. Verstaan jij? Een diepte. En zo, jij kan niet nou opginnen. Hoe kan je tevreden zijn met dat? Nooit. Dat is altijd iets. Dat is waar die story vanaf komt, maar ik gezegd het van. Ik heb de Caribeker nog wel winnen, 100%. Maar voor mij is het nog wat niks. En dat is voor mij een guldige gelegenheid om in URC nou, om deel te wezen van die Stormers groep. Om deel te wezen van die URC. Verstaan, waar ik nog mezelf hier kan meten in die internationale mannen. Yes. Verstaan je? En dan, wie weet, hier vandaan. Ik heb actually nou die dag gezegd. Sorry, Ja, Rudy, nee, voor je praat. gaan. Ik Ja, eigenlijk nou die dag is gezegd. excited. Nou die dag Luister. in mijn story. Toen zei ik toevallig, toen ik nou zo praat als mezelf zei wie ik is, heb ik toevallig nog eens nou die dag gezegd, ik heb afgesloten met dit, ik wil eindelijk een foto gehad met een blank foto, met een vraagteken in die middel. Yes? En ik denk, die mannen wonderen toe, hoe bedoel ik nou? Ik zei, niet veel om te roemen wat ik nog geachieved in mijn leven. Nee. Maar ik heb nog wel First Division gewin. Ik heb de SA Cup gewin. Ik heb Caribeker gewin. En toen zei ik, maar die dingetje, ja, maar die vraagteken en die blank picture met die vraagteken. Uiteindelijk moest nou die URC, wat we nou volgend jaar gaan winnen natuurlijk. Dus dat is die volgende stapje. Yes. Ik wil alles in my wil samen jou wees, maar jy die blou wil in my om my te regel. Terug een beetje, man. Maar Dol, ek het net 'n vraag. So die storie wat jy nou gedeel het met ons, het jy dieselfde storie met die Stormers ouens gedeel? Ja. En hoe het hulle oë gelyk, hoe het hulle dit gevat? Ik denk jy ouens het soos vir my met 'n ander tipe lig begin kyk ook, verstaan jy? En ek sê altyd almal se journey is verskillend. Party het dit nou maklik nie om te sê dat hulle nie werk voor iemand, verstaan jy? Maar party manne kom opportunity gou. Vir party manne moet jy die hard grind. Het lyk vir jou nee man, het gaan nie meer kom nie. Sy gaan nou maar moet opgee en dan skielik kom dit. Verstaan jy? So daai uitdaging is baie belangrik in die lewe. En ek kon eintlik sien hè, dat wat ek sê en hoe ek dit praat. En ek het amper 'n traantjie gestort want het is moeilik soms vir ons om te praten oor waarna we eintlik kom. Man. Verstaan jy? Flashbacks. Ja, om in 'n 3 vertrek huis te bly met 13 mense in. Verstaan jy? Dat is altyd lekker om te praten oor. Maar soms is het wat mense moet hoor. Verstaan jy? En ek dink die manne het soos met 'n ander aandag vir my begin kyk en begin te besef maar eintlik dis 'n ou wat ons met oorlog toe kan gaan man. Ja. Van kyk waar vanaf kom en kyk hier hoe het hy gegrind om vandag hier te kom. Sure. Maar even growing up in Peyton Place ook en mense verstaan nie lekker of die konteks van Peyton Place. Dis ook 'n journey. I mean Cornel Hendriks het ook daarvan gekom en hy is tough situasies wat jy buite toe gaan vir jou toilet, showers en baie is so gemaklik om maar dit te druk. Ja, 100% so en ek dink soos jy nou praat van buite toilet. Ja. Kyk ek het tot in 2023 nog baie keer gewas meneer. Langs my ma geslaap nog tot op Yes, 2023. Toen ik klaar maak bij Pere van Lei Bottelering, toen ik nog bedank en zo, kreeg ik moest nou toe 'n centje uit. En ik heb altijd van mijn ma gezegd, als ik geld uitkrijg, dan bouw ik aan die bij deze. Of ik nog niks uit oor het na nie, is alright. Maar ons gaan aanbou. Zolang mami net op mami se eie kooi slaap, mami se eie kamer. So dit was vir my die belangrikste. Van hoe ze ons groot gemaak het. Kon ik zien die struggle en alles. Het sy altyd gesê, moenie waarin die Here gaat voorsien. As daar niks vandaan gewees het, sê sy, moenie waarin die Here gaat voorsien. As sien ek maar net daar oor 'n tydjie, hier kom my ma met 'n broodjie aan. Verstaan jy? En dit is vir alles wat ek gedoen het, het ek altyd vir haar gedoen.
En vandag is hy nie meer daar nie. Maar voor sy hom nog oor toegemaak het, kon sy hom haar eie wasmasjien, in haar eie badkamer, haar eie stort, Al dan, boy. binne gaat sit, en nie meer uit te loop in die aand as hy daarin, om haar buiten te gaan sit en nou te doen wat sy moet doen, nie verstaan Well nie? done. So, ja. Yes, Rakkers, ek dink die was nou regtig amazing partner. Want net die dag toe hy finals speel, ek het 'n aand gepost. Maar ek dink ek het een van jou games op commentate toe ek net retired te speel nog vir Boland. As dit die SA Cup of First Division 2023. First division. Eerste game. Dit was my eerste game as commentator wat ek vir Boland en jy het die dag gespeel. First time I saw you play. En toe die final, en obviously die Griekwas games gekyk, en na die final sê ek Magic en die man, en ek bedoel het glad nie sleg nie. Ek dink ek het gevoel julle behoort te BRC. Ek dink Currie Cup was die stepping stone so people can see your talent. But the talent, the place where your talent is gonna be the best for us to experience is URC level. Want die manier hoe jy speel, die manier hoe jy hardloop, your ability to, very Cornel Hendricks like, en ek hoop jy vat dit as 'n compliment. Werk flipping out, one-on-one, unbelievable, one-on-one, your spoed en your humbleness, something I really love, Dylan, en ek hoop alles van die sukses binne jou in die storm is, en mag jou 2 man alone in 'n 3-jaar kontrak verander, meneer. Ja, dankie Rudy. Nou wat jy so noem van Colin Hendricks, Salman, noem eintlik vir my langs die veld te sê, well done Colin man. Is dit So, en hy het ook vir my verlede week gesê, toe sê, hy bedoel dit nie met disrespect nie, maar hy sê ek en hy maar net presies dieselfde attributes en dieselfde work ethic. Hy sê toe Colin hier kom, toe own Colin sy space. En hy sê dis presies wat ek gedoen het, en hy sê is min manne wat daai tipe confidence het en hier te kom en dan net sy ding te wil doen. En hy sê hy sien alles wat Connor gedoen het in my in. En ek sê toe hom nee 100%, want baie mense het al gepraat van Smokey. En ek dink Smokey is 'n groot rolmodel vir ons een en elk gewees. Toe hy nog op natuurlik op die aarde was, verstaan jy? En ek dink hy het eintlik vir ons en hy lig geplaas van you can do anything you want to and you will achieve anything in life. En sy motto was ook altyd stel die Here eerste in alles wat hy doen. Verstaan jy? En net so 'n interessante feit, nee, like dat toe ek die eerste keer semi-professionele rugby speel, 2021, dis nou toe ons COVID jare man. Yes. Kyk toe saam is nog nie fancy. My eerste keer semi-provinciale rugby, toe ons nog vir Boland my debut. Yes. En ek dink ek kry man of the match op my debut game. En hy is 2021 en hy selfe jaar kry ek First Division Player of the Year in my debut season. By die Griek was in my debut season. Kom ek daar, ek het baie gespeel. Ek het my eerste 3 wedstryde man of the match gekry. Ek het Player of the Year gekry in my debut season. So al wat ek net vir julle wil sê is, What's as out? jy toevallig iemand, Ja. staan jy. En soos ek altyd sê, my ma het altyd ooit so 'n kerk waar my ma is in Santa Kraal, 'n klein gemeente, charismatische gemeente. En my ma en hulle maak altyd so gaia sê hulle vir my. As ek kerk toe gaan het, hy sê sy altyd daar vir die gemeente na die tyd. Bid toch af vir hulle, dan sê hulle, ons weet mos nou, as sê ja, maar ek remind julle mos maar nou nie te staan nie. Ja, bid net weer, ja. En dit is die tipe mens wat sy was. Ek dink, as sy altyd gegaan het na 'n plek toe, sy kon altyd 'n vertrek ophelder, net met haar presence. En dit is wat ek wil doen, man. Verstaan jy? En dit is my boodskap wat ek eintlik vir die jong mense buite ook het, man. Veral in die Python, man. Hoe het so moeilik gaan, man. Ek sê altyd vir my is dit, ek wil 'n beacon of hope wees vir die next Dylan Maart, next Cornel Hendricks, wat het next Johan de Jong, wat het ons gemeenskap doen, om te kan sê dat ja, die omstandighede lyk miskien nie nou die beste nie, maar is nog steeds wat jy ervan maak. Ek dink een en elk van ons kan ook besluit het Johan destyds dat ons kan ook maar besluit het nee, maar ons kan ook maar gooi in die dwelm mooi. Is die easy way out, man. Ons kan ook maar nou in die bende bedryf en gaan. Is die easy way out. As jy harde nodig. As jy harde nodig het. En ek dink is mos lekker as jy hy is goed vir jou R500. Hy het nog nooit soveel geld in jou lewe gehad nie. So as jy nog R500 kry, is dan easy man nie. So ek myte is wel maar stiegie, maar daai lewe bied vir jou niksie. Ek dink as ek destyds daai gedoen het, waar sou ek hier gewees het, verstaan jy? Ek sal seker nou al in die tronk dood gewees het en klomp goed. En kyk hoe die Here saam met my gewerk deur my ma se gebede. Hulle sê mos die gebed van 'n regverdige dra groot krag. Ja. En ek dink daai gebede wat sy gesap, ek sê altyd hy liedjie van Footprint in the Sand. Ek sê altyd sy die haar voetspore wat sy getrap het, is wat sy vir my oopgemaak het.
Yes. En die voetsporen wat ik nou trap, wil ik voor die niks ene oopmaak, man. Verstaan jy? En ek wil hoop skep in ons gemeenskappe, man, om te kan sê, man, die lewe haar en die omstandighede daar bied vir jou niksie. Is wat jy van jou lewe maak. En as jy moet vir jouself die mindset create van, is alright, net 'n tydjie nog, man. Byt vas. En ek dink die groot ding van sport eintlik is om communities te unite. Verstaan jy? En ek dink as jy sien hoe ons verlede week nou die finals van die Boland Top top 12 gekyk. Nou as jy gesien het hoeveel mense by die stadions is, nou hoe rugby, hoe sport die gemeenskap kan unite. Nou ek dink hoe kan ons hier 'n verskil maak? Hoe kan jy nie sien dat so in plaas van nou 'n skyfie wil te gaan trek of 'n daai goed is, kon jy gaan speel rugby. Daar gaan baie mense vir my kyk, daar gaan baie mense vir my sien. So mense se opinies gaan verander. So ek gaan in 'n environment is wat goed is, man. So obviously gaan jy nou sien dat nee man, maar daar is miskien 'n doel, daar is 'n passie vir my. Jy kry miskien 'n passie wat jy nooit gedink het jy het nie. Verstaan jy? En die Here ontwikkel miskien 'n talent in jou wat jy die next big thing kan raak. So is niks is onmoontlik nie. Verstaan jy? As jy glo nie. En hard werk natuurlik. 100%, ja. En 'n man, ek sit en luister nou hierso en 'n man kry 'n bit of flashbacks. Ek bedoel Cornel was ook passievol gewees en hy het ook hard gewerk en wat hy wil doen. Maar die groot ding vir my is die desperation, trying to get out of where we come from. En ek bedoel baie mense ken my storie of ken nie my storie, ook groot geraak in die patent place vir 'n paar jaar daar gebly ook as hy desperation of getting out of your circumstances and trying to put a smile on your mom's face and your dad's face en om iets terug te sit en is special om te sien. Maar moet niks verloor wat sy het nie, wat sy wys vir die gemeenskap, wat sy wys vir die jeug buite. Ek bedoel ons praat nou van boots gee. Back then so 'n klein moment toe sy net vir my vra om boots te gee. Sy sal nie hy dink, "Jo, is vir iemand anders." Jy baie dink sy, "Jo, ons gee maar gou vinnig die boots," maar op die einde van die dag, daai kon 'n massive impact gemaak het op waar sy wil gaan en ek sê vir nou wat sy met die attitude wat sy het, dat is dit groot goed vorentoe vir jou en ek wens jou alles van die beste toe, my bro. Dankie Johan, man, waardeer. Geniet die toer, meneer. Vat foto's. Lewe jouself uit. Asseblief. Ja, Enjoy the memories. Ja, Verdien 100. het. Jy verdien het. 100 jaar en ja, soos ek gesê het, opwindend om oor die water te gaan en net vir die wêreld te kan wys, man. Wie Dylan Maart natuurlik is. Verstaan jy? Dat soos ek al gesê het, die omstandighede nie bepaal want ek op pad is. 100%. Verstaan en dat ek weet dat ek gaan nog verder in doen waar ek nou is en ek gaan baie beheer nog achieve en daar's baie groter dinge nog vir my op pad. Verstaan? 100%, En baie mense sal miskien dit sien as ja, hom kwaai oor ding. Ja. Is fyn. Ek is nie hier om ander mense te impressie of ander mense te please. Ek weet waar ek op pad is. Want ek weet waar vanaf my krag kom. En daai man Abu, hy sit hoog maar hy sien laag. En hy het my al gedra tot op hede. En ek weet hy gaan my nog verder dra. So my droom sal nooit opbou om 'n Springbok jersey oor my kop te trek. 100%. Come on. Rassie sal weet is, ja. Guys, Dylan Maat, let's go. Ruckus, what an inspirational story by a man who is still about to achieve so much in his life. I hope you guys enjoyed that. And if you enjoyed that conversation we had with Dylan Maat, please smash the subscribe button below. Next to it, there's also a bell. That's the notification Yes. one. Tick that one also. Ting, ting, ting. Then you get all of the notification when our content is out. We've got a WhatsApp channel. Type in Behind the Ruck for all the information from our platform, from our show. And guys, I'm going to ask you Sunday, 7 o'clock. Yes. Sunday, 7 o'clock, we got our review show where we'll be talking Springbok rugby. We'll be talking URC, Stormers, Munster. We'll get to the fixtures now. But Sunday, tune in, 7 o'clock live, where you can drop your comments and we'll talk about it. Come interact with us. Yes, 100%. And let's get straight into it. Hey, starting with that, is there only one game? How do you always say? Umero U. International fixtures is Wales versus Springboks on Saturday, 5:10. And then let's get straight into it. Week 6 of the URC. Cressida is back. We got Bulls versus Lions Saturday at 2 o'clock. Munster versus Stormers at 7:30. Kanaki versus the Sharks at 10:15. Massive. We start with that one. Rakas, we have to start there. Brilliant stuff. Obviously, a lot of Springbok players is leaving the camp now. This is a game that's out of the window. Yes. Out of the window at the moment, yeah. And crucial players. If you look at Grant Williams is going back to the Sharks. Man Lebok is going back to Japan. I mean, Premiership is going back. How are we going to look?
Party, that is the interesting question. And again, Rakas, for context, team selection not out yet while we're discussing this. I think I'm more excited for the players that are not renowned for starting, that will be getting opportunities and obviously finishing the year strong. Against a team that is 12 currently in the world rankings. But I think we'll obviously make more of the rugby discussion on Sunday evening at 7 o'clock when we do our review and our analytics side of the game. So that I'm looking forward to, because then we can actually see what the players did in the game and where they went wrong and what they did right and who made massive ticks this year. Because for me, Keenan Moody is, again, standout player this year. He was brilliant, eh? Juan Brilliant. Venter, fantastic find we've had this year. And Ruan Norkia. So all of these guys that now have become established Springboks and has got probably a lot of confidence that they've won over with Coach Rassie. So really, I don't know if it's exciting or sad that international rugby is done for the year, but it's been one hell of a year for Springbok rugby. Only 2 losses, going to Aviva Stadium, dominating the Irish. And the boys probably had some of their beer just to top it off. Porter's still looking for something. I don't know what he's looking for. Porter is in die gras, hy eet nog. Yeah, but it's a massive game. You said 2 losses. Hopefully we can keep it at 2 against Wales. Don't underestimate Wales. But for me as well, what important game. We're going to lose a couple of players. I think it's about 12 to 13 players that's going back to the unions to have to play. And this game is very important. I know it's Wales. I know Wales is sitting in 11 and 12 in the rankings, world rankings. But if you lose this game, I don't want to go there, but if you lose this game, we drop 2 spots. Seatbelt. And we've got the draw on the 3rd of December, but we're not going to go there. So looking forward to what the boys can do in Principality Stadium this weekend. Massive game. And Pari, I just want to say one more thing, Rax, before we go to the URC fixtures. The Principality Stadium is one of my favorite stadiums in the world. The way the Welsh audience and the fans sing that song without any backtrack is truly amazing. And one of the true rugby stadiums that has got absolute atmosphere, and those boys that will be playing that game will be part of a massive fixture, because Wales just does something special where they lock Cardiff and you can't drive through the streets of Cardiff and it's just rugby that takes over, and they will want to finish there strong as well. So it should be hopefully an entertaining game of rugby. Yeah. And I mean, yes, New Zealand gave him a score and a half, but they were still in that game, I think, with 3 points with 30 minutes to go. So we can never underestimate, especially with Reece Emmett that's back and a couple of these boys that's back as well. And they're building partners, so every game for them is important to get back to where Welsh rugby was a few years ago with Ellen Wayne Jones, all of those big names, Sam Warburton, Jamie Roberts, we can go on, Shane Williams. When Welsh rugby was really at absolute best. 100%. Cressida, week 6 of the URC. We have to start at Loftus Versfeld, waar dit? Roffers en het vol is. Onbeskoffelijk is. Onbeskoffelijk is. En it's the Jukskei Derby, Rakus. Okay. Very interesting game. 2 o'clock. Obviously, Lions is not the best of starts to the URC. The Bulls with Coach Ackerman, new regime, new energy around Loftus Versfeld. Hopefully there will be people in attendance to make it some sort of an atmosphere at these URC games. But it should be a tough encounter. It's a tough encounter. I think the Bulls are going to be too strong for them. I don't know what players are going to join them and who's going to play for them. So they're looking good in terms of what we've seen a couple of weeks into the first couple of games. But the Lions are struggling a bit. And very interesting, Kate Voliter joining the Bulls on loan this week. Interesting. Very interesting move from the Bulls to get Not Kate. like the Bulls need a 10. Yeah. Polly is there. Keegan Johannes Michel Lack is there. And a few of the other boys is there. So very interesting. And I don't know who they have at the Lions at number 10, because he was kind of the guy that steered the ship for them. They obviously got Loops de Bella, who's been in the driving seat for the Currie Cup and so on. So let's see what comes from that. But a very interesting move to see Kate Voliter moving now to his 3rd team. Obviously starting at the Stormers. But Rakus, you know me. I'm in my light blue. Okay, That's why. Okay. I'm in the beautiful blue. Loftus is back. The Bulls are back. I'm backing the one and only team that's going to win this year's URC, Vodacom Bulls, to take it by 10 points against the Lions. Let's go. Come on. Rakus, I hope you muted that, okay? But let's get to the biggest game this weekend, okay? I'm sorry, it is the Springboks is the biggest game. But the Munster versus the Stormers, top of the table clash is going to be massive. Interesting to see. Obviously, we spoke to Dylan Maat, what's happening in the camp, and the Stormers are looking good. Pre-season of 3 weeks. Munster is also looking good. Top of the table clash. They had a warm-up game against Argentina 15 as well. So okay. they also bit geolie. Lekker. So in Thomond Park.
is always a tough one. Yeah, it's an historic rugby ground, but I think the Stormers were their start, right? And you can hear from each and every player that's been on Yuri Matia how he spoke about this importance of this next few fixtures. Speaking to Dylan, how he's felt since he come into the team, how comfortable they made him feel. So something special is happening in Cape Town. They got the new logo, they got the brand new jersey, Yes. and Dylan just said the Adidas kit that he threw on his bed is looking brilliantly. Brilliant. So I'll back the Stormers in this one. I back the Stormers in this one. Might not be easy. The Munsters got a new coach that came over from the Chiefs, who's been successful with the Chiefs. They're in trophy, but it took them to 3 finals. But it will be a fantastic clash. Hopefully the weather stays away and we can have a great game of It's going to be rugby. a massive game. They've also got quality players there as well. I don't know if the Irish players will play. Takir Abrams is also someone Yes. you can look out for. He's playing fantastic work. But if Dylan Maat plays, hey, Stormers dan. Ali pat meneer. But Huh? look, good stuff happened at Behind the Ruck. I'm telling you now, okay? Yeah. He's come here and I think we'll see him hopefully soon. Kanala. Yeah, I want to see him soon. in that Adidas stripes, hey. But yeah, but for me, Stormers at the moment are powerful in a lot of aspects. We look at Springbok rugby, where are we strong at? Like we say in Sunday review, scrums, lineouts, defense, and that's what the Stormers have at the moment. When we enter the 22, a maul is almost like a maul try for us, which is good, and you need that the momentum to get that 5 points, hopefully that 7 points as well. So we're looking good. Yes, we without Kobus Reinhardt, Shasha Feinberg and Gomazulu, Damien Willemse, etc., etc., etc. But I must say the boys that's been there the past couple of weeks with Warwick Galan still doing the thing, I think we're going to nip this one. Okay, so we're going for Stormers at Tumon Park. Connacht Sharks. What are we thinking? Must I be honest? Are you going to go with Connacht? Yes. But for me, the Sharkies, is the players back? We're not too sure what's going to happen when it comes to team selection, which is also very important. But I feel like Connacht, I don't know if Mac Hansen and the boys will play, Bandy Aki and the boys will play, but I think at home, they're in, what do they call it? Galway. Galway, yeah. They're going to be too strong for the Sharkies. The Sharkies had a lot of kopkrappertjies. I don't know what's going on there. Look, obviously the Sharks hasn't been convincing part, and that is the challenging part. But I'm going to back them. They just have too many good rugby players. They got too much depth in that squad. Even if the Springboks are out, they still have so many Springboks that's in the squad, Mapimpi and all of those boys that are there. So I'm going to go with the Sharks. Is it? Not as confident as what I should be because they haven't been as convincing this year as what we want to be. From the Sharks, but hopefully with the news coming out that Plum is leaving after the season, maybe they'll be galvanized. Galvanized. Big English Galway. words. Galway, galvanized, lekker. Okay. But quickly, score predictions. I'm going to go first. I'm going to go Bulls plus 15. Stormers obviously is going to be a tight one. Late night game plus 5, which will be enough. And then I also think plus 5 for Konaki Naki. I'm going to go Bulls by 10, Stormers by 4 or 5, and I'm going to go Sharks by, let's say, 6 or 5. Those two away games will be very tough, but I think the Bulls should be pulled through in the last 20 against the Lions. Yeah, Rakas, and that's it. It's week 6 and the Cressida is out, okay? If you like this episode, make sure you like, share and subscribe. Please. And like always, Please. you know, Behind the Ruck is supported. Okay, by Super Sport Bet, okay? Get your skin in the game, okay? Go to the website as well. And then also, hydration sponsor, okay? We need the energy, okay? We don't have enough of this, okay? So go there to Switch, check it out. A lot of things that you can win in these competitions as well. Massive and again, with the Switch thing, guys, they got a barcode on the side of the can. If you open the lid and you enter that into the whatever the barcode is saying, okay, you can win fantastic prizes. Last thing before we say goodbye, me and partner will be at the SA20 that's starting on the 26th. Come and find us at all of your stadiums at the Switch pickup station. They're gonna have beautiful station there. We will be at the stadiums interacting, having fun with you guys. So look forward to that. I'm announcing that a month too early. Hey. But look forward to it. We're coming in hot in the SA20. But for now, rugby. But for now, we're going home. It's time to go home, guys. I'm Juan de Jong. I'm Rudy Pates. And the Ruck is clear. See you guys next week.